Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Om besluite te neem sonder om God te raadpleeg, is soos om sonder 'n padkaart na 'n onbekende bestemming te probeer ry. Jy kan doen wat vir jou sin maak op grond van jou kennis en ervaring, maar dit wat reg lyk, kan jou dan op die einde van die dag by heeltemal die verkeerde bestemming uitbring. God alleen ken die weg en hy wil jou vooruitgaan. Maar dit is 'n fout om aan te neem dat elke geleentheid wat oor jou pad kom, van God af is. Satan vermom homself soos 'n engel van die lig, en terwyl sy uitnodiging so mooi toegedraai is, dat dit lyk asof hy jou beste belange op die hart dra, lei sy weg altyd tot ondergang. Nou kom ons wees eerlik. Dit is nie in ons menslike natuur om God altyd eerste te wil raadpleeg wanneer dit kom by die maak van besluite in ons lewens nie. Maar om net 'n pad te volg wat vir jou reg lyk, sonder om God eerste te raadpleeg, kan rampspoedige gevolge in jou lewe hê. Onthou, dit is altyd belangriker om die regte besluit te neem as om 'n vinnige besluit te neem. En om die regte besluit te kan neem, het jy die Heilige Gees se leiding nodig. Jesus sê in Johannes 16 vers 13: "Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei." So maak tyd om die Heilige Gees se leiding te soek, voor jy net besluite in jou lewe neem. Vertrou hom. Hy verstaan die gevolge van jou keuses. En wanneer jy hom soek, sal hy jou die groter prentjie wys en jou help om op die regte pad te bly. 'n Mens kry leiding en wysheid van God af wanneer jy hom daarvoor vra en tyd in sy woord spandeer. Here, vandag het ek so baie moeilike besluite wat ek moet maak. Lei my asseblief deur u Heilige Gees om die regte besluite te maak. In Jesus naam bid ek dit. Amen.